Sê net maar sy het hom gesien. Ons sê, vertel ons bietjie van tannie se produk. Nou die olywe kom daar uit die Cederberg area of gewoonlik uit die droë area van Suid-Afrika. Okay. Soos Prins Albert of soos die Cederberg op die oomblik. En dan meng ek dit. Hierdie is spesifiek met 'n lemoensous, want ons Afrikaners hou van suiker op pampoen, ertjies en olywe. Die gerook is baie gewild onder van die klein kindertjies sonder tande al, jong mense. Ons het lekker knoffel en suurlemoen en die gewildste een op die oomblik is sondroog tamatie, timie en 'n bietjie balsamiek. En ons pesto en dan maak ek olyfsmeer, nie tapenade nie, geen ansjovis en hierdie olywe wat so gewild is, het ek dan ook in 'n smeer. Omdat olywe proteïene is, kan jy dit lekker op jou roosterbrood smeer. Verskillende gebottelde produkte, sonder preserveer, kleur, enige bymiddels, gebottel in glas. Ons het anderste produk soos olyf en nertjie, maar dan het ons die gewilde soet mosterd. So ietsie vir die cowboys, 'n lekker warm jalapenootjie en ja, lekker knoffel wat jou nie, dis kantoorvriendelik. Dit laat jou nie stink nie en dit praat nie terug. En Okay, en die dan as souse? Daar gaan jy moet edit.